Ons moet regtig vir mekaar bid. Al lees so baie voor, die vakantie is op ons. Die gesamentlike gebedsbijeenkomst in Bloemfontein, saam met Angus. Ek en Marinda is op pad na Asië, my leierskapsopleiding. Dis paasnaweek. Jy moet nie paasnaweek mis nie. Cassie en Judy Carstens kom by die wonderlike World Needs a Father and the Mother Design kursus aan. Dit kost omtrent niks, R50 net om in te skryf, en vir etes moet jy self betaal. Gaan op die website of kontak ons kantoor. Die nieuwe kwartaal lê voor ons. Bid saam met my dat die Here precies wys waaroor dit moet gaan. Ek weet, daar lê 'n seisoen van herlewing nie net vir Logos voor nie, maar vir ons in Suid-Afrika en vir die wêreld. Miskien wil die Here hê ons moet meer daaroor praat. Ek het ervaring dat ons minder moet praat en meer in die teenwoordigheid van God saam moet kom, ervaar dat hy ons lewens aanraak. In die nuwe kwartaal begin ons ook met 'n baie opwindende nuwe disippelskapskool. Jy kan daarby betrokke wees. Gaan jou leer om disippels te maak, verskil te maak in die wêreld. Julle, ek is vanoggend so opgewonde. Ek het hier met iemand gesit wat my vertel het van 'n klomp groepe wat nou begin daar waar hy werk. Ja, die Here is wonderlik. Hy is regtig besig om kragtig te werk. Mag jy 'n wonderlike vakansietyd hê. Die Here seën jou. Ek is lief vir jou en hy ook. Baie.